Welkom op die stoep. Ek weet Stoney en Willem, kan julle my sien? Ja, ek hoor jou. Okay. Kop. Ja, ek gaan hard praat hierdie keer. Net laat julle my sien of my hoor. Julle kan my nie sien nie. Julle sal my ook nie sien nie. Maar manne, welkom hier op die stoep hier by Outdoor Center. Ons het daarom die voorreg gehad. Plaasstoep, Seekoeigat. Goed. Yes. Ja. Vinnig, lekker. Ja. So ons gaan nou mooi stories praat. Ons gaan nou lekker stories praat. Ek het hier in julle plek vir julle gereël vir koffie, so julle is welkom. Nou ja, ek dink ouer gewoonte wil ons daarom, ons vertel hier net mooi stories, nie? Lekker stories. Yes. OK. Maar Tony, ek dink jy moet begin en ons het dit die naweek ook gesê, is ja, daar's besigheidswêreld en die besigheidswêreld is belangrik. Maar ek dink ons wil vandag omgee praat. Ons praat vandag hartsdinge. Yes. Ja. Kyk, vet skaaprib is hartsdinge. Want hy maak die baard blink, maar die cholesterol maak hy ook blink. Dis 'n hartsding. Maar ek dink hier's twee datums wat jy vir ons wil vertel. Okay, die twee datums waar ek vandag wil praat is nou Woensdag, komende Woensdag van 16 af is ons Sako aand. Die Sako 90 en die Sako 100 wat ons bekendstel dat jy kan kom kyk, kom voel en meer leer daaroor. So baie baie mooi vuurwapens wat deurgekom het. So, So dis 'n saamkuier. dis 'n saamkuier. Hy pappa bring vir mamma. Ons sal haar help oortuig. So kom kyk hier goed hierso. Ja, maar kyk, kom ons wees nou eerlik. Ek sien daar lê mooi hempietjies, pink hempietjies en dis pragtige ander goed iewers te verjaarsdag. Maar die voordeel van so 'n aand is, dis nie 'n geweer op 'n bladsy. Vir my is dit, jy weet, daai tyd het ons gesê 'n cricketkolf het 'n sweet spot. Vir my 'n geweer se balans. Hoe sit hy, wat lekker is met die nuwe sintetiese kolwe, dis stelbaar en ek weet daai manne het 'n verstelbare. So kom vat 'n geweer, sit hom op jou skouer. Ja, wat daarna gebeur is mos nou gevaarlik. Maar dis 'n saamkuier aan. Ons is nou maar nou besig om gewoonte te bou. Dit was nou saamkuier, Kaalvoet in die Seekoeigat en nou Nou sê jy net hy nie, daar's nog een. Dan is dit volgende Woensdag, die 26ste, het ons die Volksbroek aan met 'n gewilde kenner, Franco Marais, Oubaas wat verstaan. Wat verstaan, wat jou ook nog meer wenke gaan gee. Nou kom ek vir ja, as ek nou vir François en Predator skiet nie. Die oom het gesê dis kwaai om te kan, maar as kwaai om kwaai te kan, dan mag jy maar. En Ja, ek hy dink mag maar. ek dink hy man gaan vir jou daai twee of drie goedjies los wat vir jou. Hy gaan maak dat jy daai produk wat jy wil hê of het net so bietjie beter gaan verstaan en beter kan gebruik en toepas. So dit gaan jy moet kom. So Nee, ek sal kom, maar ons moet vir julle ook sê kom kuier saam met ons. Dit is 'n saamkuier, né? Ja, weer die 26ste, volgende week Woensdag, ook van 6uur af, net soos ons Sako ene hierdie Woensdag die 19de, so kom maak 'n draai. Net 'n praktiese reëling, onthou om Dinsdag te braai, Woensdag kuier jy saam met ons. Ons voordeel, ons het saam gekuier, ons het skaaprib in die oond gebak. Maar ek dink hier wil ons nou vir julle die ander hartstorie. Outdoor Center, Willem Grammadulas, ek weet nie wat se hoed ek moet opsit hier, Grammadulas, Bossies Trophy Hunting. Johan. Ons wil vir julle verskriklik dankie sê vir die borgskap van Grammadulas se eerste help 'n bietjie jag. Dit was lekker om saam te jag. Mense, nou moet ek ook vir jou sê, lekker sê ek met 'n pilletjie, want dis Swarovski Z dit en Swarovski, dis Hartsburg, die Tikas, pragtige goed. Maar dit was die lekkerte vir my om saam met julle te kuier, is ek het iets geleer. Dit was lekker om saam te jag, maar daai grensbokkie was 403 meter, né? Ja. 403 en daar gaan 91 kg wildsvleis na Pionierspark ouete huis toe. Mense, hou hierdie op die stoep dop, hou die platforms dop. Woensdagoggend 9uur oorhandig ons, te danke aan Outdoor Center, oorhandig ons nie net terugploeg nie, maar aan ons ou mensies. Mense, as jy eers hoor twee ou mensies deel 'n bord kos, dan maak jy vir my seer. So Rhodes, die blikkies kos. Pupkewitz Toyota wat my rondry. Die manne wat die awnings, die quick pitch opsit. So dis vir my so mooi hoe 'n klomp mense omgee, maar ek sê vandag spesifiek vir julle dankie. Natuurlik het ek die kuier geniet. Ek hoop julle het dit geniet. Beslis, ja. Ja, as Ons ek nou nou nie- kan bylas van my af. Weet Johan, ons het hier 2 weke terug vandag hier om 'n koffietafel gesit en ons het net besluit, wie wat. Ons praat nie meer nie, ons doen. Ons het laasweek in die kar gespring, ons het vir Johan gaan kuier, ons het sy bekende seekoeigat ontmoet. Nie net ontmoet nie. En ja, ons het die werk ingesit en ons het gaan rondry en jy weet, om terug te val, weet ons, as jou gereedskap reg is, is daai genot net nog meer en ons het dit wel ervaar daar agter op die bakkie. En hier sit ons vandag. Ons wil dit met julle deel. Ons sien uit, kyk uit daarvoor. Soos ek sê, Woensdagoggend 9:00 gaan ons iets uniek doen wat ons, dis eerste van baie wat gaan kom. Ja, ek wil sê dankie, Stoney, vir jou wat gekom het. Menay altyd daar agter die skerms en ja, jy Johan wat altyd bereid en gewillig is om ons daar te hê. Mense, ja, dis hoekom ek sê dit weer. Dis hoekom ek so ek kan nie ophou dankie sê vir die teruggee in die gemeenskap nie. En ek sien nie daai ou mensie se gesiggies wat 'n lekker gensbok stuitjie gaan eet, 'n lekker stew gaan eet. En dis vir my pragtig. So onthou, dis nie die laaste van Gramadoelas se help 'n bietjie jag nie en ons sê daar buite vir die boer, ons sê vir julle en almal betrokke baie baie dankie. Man, baie dankie. Nou ek groet vir julle. Ek groet vir julle. Ek moet klaarmaak hier so, ek wil veld toe ry. Ons groet vir julle ook. Dankie vir die luister en onthou vir die twee Woensdae hierna, kom kuier vir ons.